Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons het besig om te kyk na positiewe woorde, wyse woorde, beloftes vir 2019. Kom ons kyk na vandag se skrif. Johannes 16:33 sê: Ek sê hierdie dinge vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. Ek dink ons almal het al hierdie woorde gehoor van Jesus het self gesê: In die wêreld gaan julle vervolg word of in die wêreld gaan julle swaar kry. En hierdie is amper iets weer soos 'n ouer wat vir 'n kind sê: Die lewe is hard, die lewe is taaf, die lewe is nie altyd regverdig nie. My kind, die lewe is so so en so. En 'n kind hoor dit, skud sy kop en sê: "Ja pa, ja ma, ek hoor jou." Maar as dit gebeur, dan sê jy: "Maar hoe kom dit gebeur? Die lewe is nie fair nie, die lewe is hard." Hoor jy wat ek sê? Dis iets van ons hoor dit, maar totdat dit gebeur, sink dit nie in nie. En hier is die belofte wat Jesus vir jou gee. Maar hou goeie moed. Ek het hierdie wêreld reeds oorwin. En iets in my lewe wat my al gehelp het, is om net te sê, en dit sal ook verbygaan. Ek kan jou nie sê hoeveel keer, hoeveel weke, hoeveel maande of wat ook al daar moeilike tye in my lewe, my huwelik, my gesin, my finansies, my liggaam, by die kerk werk, waar ook al, as daar moeilike tye is, sê ek dit vir myself, hey, dit sal ook verbygaan. Hierdie wêreld het Jesus klaar oorwin. Dis net tydelike probleem. Dis net 'n tydelike ongemaklikheid en dis normaal. Elke nou en dan moet daar maar ietsie gebeur om die adrenaline aan te skakel, om die breinstowwe weer te laat vloei, om my gebedspiere weer te oefen. Dis normaal, maar hou vas. Jesus het hierdie wêreld reeds oorwin. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie waarskuwing en belofte. Waarskuwing van ja, jy gaan swaar kry, selfs as Christen. Gaan daar baie keer onregverdige dinge met regverdige mense gebeur. Maar hou goeie moed. Dit sal ook verbygaan en Jesus het hierdie wêreld ook reeds oorwin. Dankie daarvoor, Here. En Here, mag ons dit in die toets beter hoor as wat ons dit net nou hoor. Gee ons daai geloof in die toets om vas te hou aan u beloftes. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.